Ja, hierdie. Kyk nou hier, kyk, dis hoe 'n golfkarretjie moet lyk. Hæ? Joe. Hy het nog kom maar hy loop ook nie. So hier het hulle gepeteries om die goeters, ek weet nie, daai controller is oop. So ek gaan daar vir eers te begin. Ja, om listen wat rye in. Dis 'n mooi ding hierdie man. Hou van die wiele. Fris wiele. Maar ja, so begin maar met. Ek moet daar onder vir die potbok moet ek onder inkom. Maar die plaat het nou hier vas gerivet en gegom. Dis ek kry my uit nie. Het ek maar hier so oop gesny. By die potbok se die onder. Nou wil ek net kyk of hy of ek dit uitkry daar. Dat ek kan sien wat aangaan. Maar ek maak nie kontak nie. So, maar yes. Daar sien jy se oop. Jammer nou vir die ou wat die ding oorgebou het, het alles so mooi gedoen het. Sorry maar ek moet in daar. Nou is nou dit ongeluk. Maar kyk, hierdie ding beweeg nie, is lekker nie. Trui skaaf van stop hy. Hier is iets nie lekker hier nie. Wat is die kries terug sit hier so? Vol kries. Nou ja. Nou ja, hierdie golfkarretjie het my gewen. Ek gaan hom nou terugstuur na die ou toe. Ek gaan hom maar iemand anders toe stuur, want ek kry nie reg nie. Ek weet nie wat aangaan. Hierdie ding wil net nie werk nie. Controller het ek oor, het ek laat reg maak. Maar hier is niks nie, hier gebeur net niks op hierdie ding nie. So hulle gaan kom haal. Dan is het maar iemand anders is een probleem. Nie meer myne nie. Wel daai.